Great. Franco. En Carla. En Alta. En Andy. Julle moes vir haar ook so mooi groen rok gemaak het. Nou vanoggend het ons die absolute voorreg om vir Andy te doen. Een van die vriendelijkste kinders, wat ook nou nie meer so vriendelijk gaan wees na die doop nie. Maar ek wil nou vir haar verduidelik, waar gaan die doop, maar ek wil hê julle moet allemaal luister met julle kinders, en dan vanoggend net in die kar, julle kinders herinner, waar die doop gaan. So, die doop nooi ons uit, om te verstaan dat God ons kies, en ons uitnooi, en in sy familie innooi. En dit is wat ons doen vanoggend, wanneer ons vir Andy doop. Ons sê, Andy word uitgenooi door God alleen, om deel te word van sy verbond en sy gesin. Dit beteken dat sy en ons sondaars is, en alleen door Christus skoon gewas word en vergewe word. En wat een voorreg is dit nie vir jou, om te weet dat jou kind alleen door Christus skoon gewas word, door die bloed van Christus. Door sy gees, wat altyd in haar gaan woon, en ook in ons gaan woon, het ons die absolute voorreg om deel te wees van sy kerk, en sy lichaam. En dit beteken, jy en allemaal wat een impak het in Andy'se levens, leer en wys haar hoe Jesus is, wie Jesus is, deur die manier hoe ons haar lief het, en ook mekaar lief het. En vanoggend gaan ek ook daarna verwys, dis 'n verbond wat gesluit is, deur God en mens, maar deur God vir die mens, wat nooit gebreek kan word. So jou kind, sal altyd Godse kind wees, want God het haar lief. En wat een voorreg. Ek het ook so gelag toe ek dit gehoor het, Andy. So, julle as ouers, bely julle dat ons allemaal sondaars is, dat ons slegs deur Christus aan God behoort. Glooi julle dat die leer van die Bybel, die ouwe Nieuwe Testament, en al die geskrifte daarmee saam, ons leer en wys hoe om ouers te wees vir ons kinders. Ons leer en wys hoe om kinders te wees van God. En beloof julle ook, want julle allemaal het dit beloof, om hulle te leer en hulle te onderrig, om hulle te wys wie Christus is. En ons doen dit deur die middel van die kerk en ook hoe ons met mekaar omgaan. Wat is julle antwoord? Wonderlik. So Andy, vanoggend word jy gedoop. Jy moet nog nader bring, anders te mors ek. Jy word vanoggend gedoop in die naam van die Vader, wat jou in die skoot van jou moeder aan mekaar geweef het. Jy word gedoop in die naam van die Seun, wat vir jou gesterf het, en altyd jou sal lief wees, sal lief hê. En jy word gedoop in die naam van die Gees, wat altyd in jou sal bly en met jou sal wees. Kom ons bid so. Liewe Here, wanneer ons vir Andy so sien, dan besef ons, ons is ook so. 'N pa baba in u hande, en sonder u Here, kan ons nie beweeg nie, kan ons niks doen nie. En Here, wanneer ons ons kinders so sien, dan moet ons ons kinders altyd leer en onderrig. Ons moet hulle wys dat hierdie doop, die verbond, hierdie teken, is juist die teken wat ons vier vanoggend, deur te sê, U sal ons God wees. Ons sal U kinders wees. En ons sal altyd thuis wees, by U. En dankie daarvoor, vir U groot genade. Nie net vir Andy nie, maar ook vir ons, U kinders. En U is baie lief vir ons, en ons mag dit nooit vergeet. Amen. So, ons geef vir julle die doopseël, dit is belangrik om te hou, en dan 'n kers wat julle elke jaar hierdie tyd moet aansteek, nie
12 minuten oor 9 nie, maar elke jaar die 21ste November, en dan ook een Bijbel, wat jullie saam met al gaan lees, om te leer en te lei, wie die Heere is. Mooi. Ons sing saam, ons dooplied. Jullie kan maar gaan sit. Laat ons sing van ons verlosser, hy wat wys hoe liefde lyk. Hierdie doop is uit en uit die teken van hoe liefde lyk. God, wat een kruisdood sterf vir ons, wat selfs sy hand na ons toe reik. En God steek altyd sy hand na ons toe. Dis waar die doop gaan. God staan centraal. Dis God wat kies. En ons, wanneer ons hom ken, sonder 'n keuse net kan sê, ja Here, ons glo in U. So kom ons staan as gemeente en ons sing hierdie lied saam, as loflied en ook dooplied. Laat ons sing van ons verlosser, hy wat wys hoe liefde lyk. Deur sy kruis tot het die Heere self sy hand na ons gereik. Sing, o sing van ons verlosser, aan die kruis het hy gelei. Deur sy dood bring hy verzoening, van ons skuld maak hy ons vry. Laat ons praat met almal om ons, oor die hoop wat in ons leef. Jesus Christus het in liefde al ons sonde ons vergeef. Sing, o sing van ons verlosser, hy oorwin die dood en hel. Ons het deel aan sy oorwinning, oor al wil ons dit vertel. Ons lees vanochtend saam 2 Samuel 3 en 20 vers 1 tot 7 en dit gaan so'n mooie verwysing wees na die doop, want die opskrif in die 83 vertaling is 'n verbond vir altyd, maar die ou vertaling het 'n mooier opskrif, ook 'n mooie opskrif, is die laaste woorde van David. So ons sien nou al, hier is die laaste gedig van David wat hy nou skryf. En dit is waar by ons vanochtend stil staan op Koninkryk Sondag. So kom ons sit so, dan bid ons saam. Liewe Here, wanneer ons praat oor die laaste woorde van Dawid, dan kan ek nie anders as om te dink wat my laaste woorde sal wees nie. Want Here, ons laaste woorde is wat mense sal onthou. Hoe ons hulle laat voel het, hoe hulle U beleef het, en dan wanneer ons oor die doop gesels vanoggend, Here, dan besef ons die waarde van hierdie laaste woorde. Dat U ons kinders aan ons gee, sodat ons U woord op hulle harte kan skryf, sodat ons vir hulle kan vertel wie U is, dat dit U is wat oorwinning gee, dat dit U is wat lewe
dat U ons rots is en dat ons U naam voor altijd prijs. Dan vanochtend, Here, mag hierdie boodskap vanochtend diep op ons harte val, in ons harte inval, dat U een eeuwige verbond vir ons, met ons sluit en dat ons net oor U kan praat vanochtend. Want U is ons rots, U is die koning, die heerser, oor al die heersers. U bewaar ons, U is ons hulp, U is ons vreugde en alles kom van U af. En dank U daarvoor. Amen. So 2 Samuel 23, hier volg die laaste woorde van David. Dit is David, seun van Isaï, wat praat. Dit is een man wat praat, een wat hoog geplaas is, die gesalfde van God, van die God van Jakob, die gevierde in die liedere van Israël. Die Gees van die Here het deur my gepraat, ja, sy woord was op my lippe. Die God van Israël het gepraat, die rots van Israël het vir my gesê, hy wat regverdig oor mense heers, wat regeer in eerbied teenoor God. Hy is soos die môre lig as die son opkom, op 'n oggend sonder wolke, dit skitter na die reën, die gras skiet uit die grond, op uit die grond. God het my koningskap goed gevestig, hy het aan my 'n verbond vir altyd gegee, behoorlik opgestel en goed bewaar, al my hulp, al my vreugde, dit kom van God, van hom af. Maar die goddelose is soos 'n doringtak, soos doringtakke, wat alles weggegooi word. Niemand vat met die hand daaraan nie. Wie daarmee werk, doen dit met yster en of hout. In 'n vuur brand hulle heeltemal uit. So ons lees net tot daar. So, dis nou die laaste woorde van Jakob, ag van David, en ons het 'n absolute voorreg om dit vanoggend saam te lees. So ek het gedink om 'n mooi beeld te gebruik, en ek hoop dit maak sin vir julle. So ek het hier 'n spieël gebring. Nou, in hierdie spieël kan die mense almal julle self sien, hopelik. Ek gaan hom so draai, né? So in hierdie spieël sien ons 'n klomp gesigte. En terwyl ek sommer so oor die gemeente kyk, dan sien ons die gesigte van mense wat diep geseend is deur 'n klomp kinders. Ons sien in dieselfde asem ook die gesigte van mense wat diep hartseer het oor die verlies van hulle kinders. Ons sien in hierdie spieël wonderlike huwelike, sien ook in hierdie spieël gebroke huwelik. Ons sien in hierdie spieël wonderlike leiers op alle vlakke. En dan sien ons ook in die spieël mense wat 'n groot smagting het na leiers. So 'n spieël weerkaats ons menswees. So wanneer ons dan na hierdie spieël verwys elke oomblik, dan is dit wat David doen in sy laaste woorde. Hy tel die spieël op van sy lewe en hy kyk daarin. En wat David dan doen, is hy begin eerstens deur te sê dat dit oor God gaan. Dit is waarom
waar rondom die doop ook gaan is, dat het God verhewe is en nie mens verhewe. Die doop wijst altijd naar God. Ons laatste woorden, ons levens, moet God weerspiel. Hoe ons met mensen omgaan, is hoe mensen God beleef. Dit is wanneer Jezus ook gevraagd wordt, wat is die grootste gebod, dan sê hy, maar dit is om God raak te zien en om God lief te hebben met je hele hart, je hele ziel en mensen zoals jezelf. Daarom belei ons ook in die kerk, en die kerk die er alle eeuwen in ons glo, in een heilige, algemene, christelijke kerk. Die gemeenschap van die heiliges. Ons kan niet zonder mekaar. So wat David dan hier doen is, hy sê, God is die rechtvaardige, hy is die rots, hy is die een waarop ons hele leven vestig en bou en ons focus op hom. Wat David baie mooi doen ook hier, en dit is vir my die mooiste van die hele tekst, sy hele worsteling dier die week, is dat David sy spiel stikkend is. Sy spiel is gekraak, sy spiel het uit mekaar uitgeval. En God tel die stukke op, en hy sit dit by mekaar. Want, soos wat ons ook lees, David sê, hy was genoem die koning van alle konings, die ou wat die hele wereld gaan verander, wat Israel gaan red, hy was gesien as die Messias, en hy het dit ook so gedoen. Hy het ook geleef volgens Godse verbond. Hy het ook geleef volgens Godse woord, en hy het vir mense vertel van die Here, en hy het geheers oor sy volk, soos God wou hê hy moet heers, tot op 'n punt. Tot daai dag, wat alles uit mekaar het geval. So die tekst, help ons om te sê, God het vir David geroep vir 'n sekere taak om dit te vervul, en hy roep my en jou ook. En dis die mooie hiervan, is God het een baie spesifieke en een baie mooie roeping vir my en jou. Daarom in die spieël het ons klomp verskillende gesigte gesien, met klomp verskillende roepings. Maar die sentrale boodskap van enige roeping van God is, om sy naam te verheerlik. Om te doen wat God van ons vraagt, en om onszelf en ons hele leven oor te gee in sy hande, en nie ons eie hande. Want wat het met David gebeur, toe oomlik toe sy oor bykie ronddwaal, en ons allemaal ken die verhaal, en sy hele leven val uit mekaar uit, hy was bezig met sy eie wil, met sy eie roepen. En die mooiste geskenk wat ons kinders kan gee, is om te sê, my liefste kind, Jesus het 'n baie mooi droom vir jou, 'n baie mooi plan vir jou, hy het 'n roeping vir jou. Maar ons kinders sien die roeping van God deur die manier hoe ons dit uitleef. Want om 'n ouer te wees is 'n roeping van die Here. So ons kan identifiseer met David. Sommige van ons dalk nie, en ek het eendag die fout gemaak deur te sê en te impliseer dat die hele gemeente se hele lewe dalk ook uit mekaar uitval, en toe sê die tannie vir my, dit is nie waar nie, haar lewe het nog nooit uit mekaar uitgeval nie, toe sê ek, dit is wonderlik tannie, so wat ek vanochtend wil sê is, dalk kan jy identificeer met David se lewe. Dalk het jy ook eendag hierdie absolute aanraking van die Here beleef, en jy het jou hart vir die Here gegee, en gesê, Here, alles gebeur net ten goede. Here, niks kan verkeerd gaan nie, alles is net so goed, en dit gebeur met ons elkeen, op 'n wonderlike plek, en ons gee ons harte vir die Here, en die geloof groei, en ons
En ons is so diep gewortel in God en in ons medemens, dat alles net perfect is. Ons allemaal ken dit. En as jy dit nog nie ken nie, gaan jy dit ken, en na hierdie preek, verseker gaan jy dit ken, want nou het jy die woord van die Here gehoor, en jy dink, wat een fantastische preek, die prediker, dat ons allemaal ons harte vir die Here sommer gee vanoggend. So alles gaan goed. Niks kan verkeerd gaan. En dan gebeur daar iets in ons levens. Waar die spiel net breek. En ons voel een bietjie zwaarder, een bietjie verder van die Here af. En dan help die laaste woorde van David ons baie mooi vanoggend. Dat het die Here is wat ons stukke van die spiels optel, dat hy dan weer die spiel in ons gezichten sit en ons sien God en ons beleef net, alles is okay. Ons het nie vir Hanlie gedoop vanochtend, omdat sy 'n perfekte lewe gaan hê nie. Ek en jy was ook nie gedoop, sodat allemaal net kan wag om te sien wat ons gaan word nie. Maar kom ons wees eerlik, as ons moet wag dat allemaal eers perfek is, kan ons niemand doop. Ons is gedoop, omdat God God is. Ons is gedoop, omdat ons sy roeping uitleef. En ons leef sy roeping uit, alleen deur die groot genade van Christus Jesus. En deur die bril van Christus kyk God na ons, en hy sien hierdie pragtige bruid, wat totaal en al vir hom verwonderend is, wat hy lief het met sy hele hart. So ons sien vanochtend, en dit is die opskrif ook van die tekst, is een verbond vir altyd. God, wat een verbond sluit met ons as mens, ongeacht ons sonde en ons gebrokenheid, sluit hy een verbond met ons, deur te sê, maar ek sal jou nooit laat gaan nie. Ek sal jou nooit in die steek laat nie. Ek is die Alfa en die Omega, die een wat was, wat is en sal wees. Ek is die koning van alle konings. Ek is Christus, jou koning. En jy is my kind. En ek het 'n roeping vir jou. Daarom in die gemeente, interessant, hierdie hele week, hierdie hele maand se tekst het eintlik gegaan oor gemeente wees en roeping. En waarmee is ek en jy besig in die gemeente? En hoe kan ons nog dieper gewortel word in mekaar se lewens in hierdie gemeente? En hoe kan ons 'n gemeenskap van gelowiges wees in hierdie gemeente? Vir dit het ons leierskap nodig. Vir dit het ons 'n kerkraad nodig. En ons het die absolute voorreg vanoggend om 'n paar nuwe lede in ons kerkraad voor te stel. Maar ek gaan ook vir julle lees dat om 'n ouderling en 'n diaken te wees, beteken eintlik eerstens, jy moet 'n kind van die Here wees. Daarom kan ek en jy en elkeen van julle wat hier sit vanoggend, is ons rol om 'n diaken en 'n ouderling te wees in hierdie gemeente, en jy hoef nie verkies te word tot hierdie rol nie. Jy is geroep om dit te wees. Om 'n dienaar te wees van die Here en om diep gewortel te wees in God se woord. Dis waarvoor ek en jy geroep is. En as jy net 'n ouderling en 'n diaken kan wees in jou huisgesin, dan is jy presies waar jy moet wees. As jou kinders die Here liefhet, het jy gedoen wat die Here jou voorroep. As jy jou vrou liefhet en jy jou man liefhet, dan het jy gedoen wat die Here jou voorgeroep het. As jy werk vanuit 'n etiese oogpunt,
En je verheerlik die Here in elke besluit wat je doet in je werk, dan leef je roeping uit. Die manier hoe ons met mekaar omgaan, en niet net in die kerk nie, maar ook buiten die kerk, sien die mensen die Here raak, oor hoe ons met mekaar omgaan. Dan leef je roeping uit. Die kerk gaan om God te verhef en niet ons als mens. Dat is die gevaarlijkste plek wanneer ons ons eie wil verhef bo Godse wil. Wanneer ons ons eie koninkryke bou in die kerk en nie Godse koninkryk. En ons doen dit baie keer ook in ons eie lewens. So, die belofte is dat God, al is ons spiele stikkend, al is ons uit mekaar uit geslaan, al val alles uit mekaar uit, is ons soos Martin Luther, wat skryf op sy bank, en ek ken die Duits nie, maar ek ken daarom net hierdie woorde, ich bin getauft, ek is gedoop. Wanneer alles uit mekaar uitval, dan vat hy sy vinger so, en hy wryf het oor die woorde, en sê net, ek is gedoop. Vanochtend, wanneer jou spiel of lyk soos die linkerkantse of die rechterkantse ene, vat jou vingers en veer dit oor die woorde, ek is gedoop. God is my God, ek is sy kind, en ek sal altyd veilig wees en thuis wees in sy hand en sy wêreld. Mag julle dit beleef vanochtend. Mag julle dit nooit vergeet, dat die Here is een verbondsgod, wat een verbond sluit met mij en jou, tot in alle eeuwigheid. Ek is die Here jou God, die God van Abraham, Isaac en Jacob. Mag jy berusting vind in hierdie woorde vanochtend. En kan ons allemaal net diep asemhaal. En dankie sê vir die Here, vir alles wat ons het. Kom ons bid saam. Lieve Here, U is ons God, en hierdie gedig is meer as net 'n paar woorde van David, Here. Dit is uit en uit 'n verbond wat U gesluit het aan ons. Dit is die goeie nuus, dat hierdie verbond nooit gebreek sal word. Dat al kry ons groot kop en al dink ons, ons is so super spesiaal, Here, bly U nog steeds die koning van alle konings. En al val alles uit mekaar uit en al dink ons, alles is ons fout, bly U nog steeds die konings van alle konings. Ja, Here, U gee vir ons 'n groot taak om U roeping uit te leef. En Here, dan weet ons, ons doen dit nooit alleen nie. Dis U Gees wat ons lei, dis U Gees wat aan ons die roeping openbaar en wat ons wys waarheen om te gaan. Ons weerkaats U, U Koninkryk. En al is ons spieels gebroken, weet ons Here, U gebruik ons. So dank Here, dat ons die vrymoedigheid kan hê om hierdie lewe, hierdie wêreld, wat hierdie hele jaar uit mekaar het geval het, om net hierdie hele wêreld aan te pak, met die wete, dat het U is, wat ons by mekaar hou, dat het U is wat ons heel maak, dat het U is, wat verbind is met ons, omdat U God is, en God alleen is. U is ons hulp, U is al ons vreugde, U is ons rots, en U heers oor ons. Soos die môre lig, as die son opkom, so leef ons ook U naam uit. Dankie daarvoor. Amen. Gemeente, ons is die voorreg om mense voor te stel in ons gemeenteraad. So Michal, jy kan nog so lank vorentoe kom, oom Jan kan vorentoe kom,
Niels kan voorin toe kom, Rian, jy kan voorin toe kom, en dan later gaan ons vir Gerrit voorstel, hy is nou nie vir oggend hier nie, maar dit is ons nieuwe gemeenteraad. Lekker van net daar staan, Jan. So in ons gemeente het ons twee ambte, die een ambt is ouderling en die ander een is diakens. En drie van die vier is diakens en die een persoon is ouderling. Ek gaan nou nie vir julle sê wie is die ouderling nie. Ek reken julle kan allemaal maar sien. Ja. Maar, dit is belangrijk om vanochtend sy boodskap te hoor en te verstaan dat ek en julle het allemaal roeping. En die Heer het julle geroep om deel te wees van hierdie gemeente en deel te wees van hierdie gemeente se leierskap. En dit is 'n absolute voorreg en dit maak my opgewonde oor waar ons gemeente tans is. Ons gemeente, soos wat ek ook met julle allemaal vertel het, is op lawe grond waar ons vrugbaar is en waar ons regtig as te ware die Heer se roeping en sy woord kan uitleef. En dit is 'n absolute voorreg om vanochtend ook vir julle te sê, soos in Johannes 20 vers 21, soos wat Christus gestuur is, so stuur hy ons ook. En dat hy julle ook stuur om 'n wonderlike impak te hê in hierdie gemeente. En ek wil graag vanoggend ook gebruik, precies waar julle staan, is net om te sien waar julle staan. Dat ons as gemeente en ons as leierskap altyd tussen die kruis staan. Dis waar ons hoort. Om seker te maak dat ons die wil van die Here doen. En ja, ons maak foute. Ek maak meer foute as ander, maar want hulle gaan nou op die kerkloos wees, dan gaan hulle al my foute ook hoor. En ons spieels breek ook soms. Maar ons hart reflekteer altyd God se roeping. En dankie dat julle bereid is en ook ingestem het om hierdie verbintenis te maak vanoggend. En dit is juist, julle verbind julle self aan hierdie leierskaprol. So ongeag of jy nou diaken of ouderling is, kan ek julle die volgende vraag vra, en ek het vanoggend al twee van die vier vir julle die antwoord gegee, maar ek reken die ander twee ken al die antwoord. Maar ek sal julle help ook daarmee. So, julle vier, aanvaar julle dat, en is julle daarvan oortuig, dat het God self is, wat julle deur hierdie gemeente tot hierdie besondere diens geroep het, dat hy julle kies. Aanvaar julle dat die ouwe Nuwe Testament, die woord van die Here, onfeilbaar is, en dat dit is ons fundament waarop ons as kerk en ons lewens bou, en dat ons alles wat daarmee teenstrijdig is verwerp. Beloof julle ook om hierdie amp, hierdie rol, volgens die goeie leer uit te leef en te vervul. En aanvaar julle dat julle medegelowig is, waarvan ek een is en die gemeente die ander is, die verantwoordelikheid het om ons op die regte pad te lei, en dat ons ook dieselfde sal doen met hulle. So, elkeen moet nou afsonderlik antwoord. Rian, ek het vanoggend vir jou die antwoord gegee, so ek gaan nou net begin by jou. Rian, wat is jou antwoord hierop? Ja. Niels? Oom Jan? Michal. Die eerste en tweede eeuw na Christus, toe die kerk nogal ook in 'n moeilike tyd gesit. Hulle het gewerk met gnosisme, is wat gesê het is, die mense liggaam en die siel is apart van mekaar, en die kerk het gesê, maar dit werk nie so. Hulle het toe 'n belydenis geskryf, en die woord apostoliese geloofsbelydenis is die belydenis wat ons tot vandag toe nog oplees, waar ons sê, ons is mens gemaak, en Christus is ons koning. So vanoggend het ons die voorreg om saam en ook saam met die gemeente te staan
en ons geloof te bely. So aai, jy gaan dit net vir ons aansit, so ja, so gemeente, kom ons staan en ons bely ons geloof saam. Want dit is ons geloofsbelydenis. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo aan die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees, en een ewige lewe. Ons staan sommer so, en dan bid ons saam, nie net vir julle as nuwe kerkraadslede nie, maar ook vir ons kerkraad, wat ook die nuwe jaar moet ingaan met groot besluite wat ons moet maak oor die toekoms van ons kerk. En ons as gemeente moet aan een bid. So kom ons staan so, en ons bid ook vir ons vier leiers, maar ook vir ons gemeente, ons bid saam. Almagtige God en Hemelvader, ons bely vanoggend dat U die Skepper is van die hemel en die aarde, dat U die een is, wat was en weer sal kom, en Here, dat ons as leierskap altyd sal staan waar ons nou staan, tussen die kruis. En Here, wat een voorreg om vier van U kinders vanoggend voor te stel as leiers in ons gemeente. En ja, Here, dis nie altyd maklike besluite nie, dis nie altyd goeie besluite nie, maar Here, ons vertrou op U. En Here, dis waar ons staan. Ons staan as kinders van U, voor U, en ons weet, Here, U is in beheer van hierdie gemeente, en U is God van hierdie gemeente. En ja, Here, dit voel soms soos 'n groot taak, om leierskap te wees in die kerk. Maar Here, dit is ons doen U wil. Ons lewe U wil. Ons lewe naby aan U. En my gebed vir hierdie vier leiers ook, is dat hulle dit sal doen. Dat hulle naby aan U sal beweeg. En Here, dankie. Baie dankie. Dat ons gemeente kan veilig wees in die hande van ons kerkraad. Dankie dat ons net meer en meer U hart kan soek in alles wat ons doen. Amen. Julle kan maar sit, en allemaal kan maar sit. Baie welkom. Ek sal graag julle hande wil skud, maar COVID. Ons het afkondigings, en sommer net om aan te sluit by die gebed ook, is dat ons die 30ste januari gaan ons vra dat julle as gemeente ook moet agterbly na die erediens, waar ons regtig moet praat oor ons pad vorentoe as gemeente, of ons gaan beroep of nie gaan beroep nie, ek dink nie, dit moet eintlik, maar ons gaan gesels oor ons pad vorentoe, en ons wil graag dit met julle as gemeente deel, en ons wil ook hoor hoe julle as gemeente voel ons die pad vorentoe moet ander. Hierdie jaar was rof, baie rof, maar ons is hier. En die Here is goed vir ons gemeente. En die wonder van hierdie jaar en volgende jaar, is dat die Here sal goed bly vir ons gemeente. Die Here vra van ons net om ons roeping uit te leef. Om effektief 'n lewende gemeente te wees in hierdie dorp. So daarom is dit nie net 'n besluit wat ons as kerkraad moet neem nie, dis 'n besluit wat julle ook moet neem. Ek wil ook sommer met die afkondigings begin ook en te sê, dankie vir al julle
tiende maand offers, julle oesfees offers. Ek kan sommer nou sê dat ons dusver tot staan op 182.000 rand wat ons ontvang het vir oesfees. Ek kan nie vir julle beskryf wat se groot seën dit is van die Here nie. En baie dankie daarvoor. Ons gemeente is 'n absolute wonderlike plek. Dit is vir my 'n voorreg om deel te wees van hierdie gemeente. Dis nie my gemeente nie. Dis God se. Dis God se goed. En dankie daarvoor. Vanoggend het ons ook tee, ons laaste tee vir die jaar. So julle is meer as welkom om hier ook uit te beweeg en saam met ons tee te drink. Ek is net volgende naweek af, dan is Willem aan diens. Willem is een van die net studente wat afstudeer hierdie jaar. So Willem Steenkamp gaan vir ons die erediens lei, waar ons ook baie opgewonde is. En dan ook, wil ek julle ook uitnooi om te verstaan dat die 12de December gaan ons nie meer eredienste hier nie. Dis die eerste keer in die geskiedenis van hierdie gemeente. Maar ek hoop ook julle verstaan dat dit ook die eerste keer in die geskiedenis is wat hierdie gemeente een leraar het. So ons gaan daar net saam met al die gemeentes in Windhoek inval by Windhoek Oos. So die eredienste begin die 12de December by Windhoek Oos. So al die eredienste, al die gemeentes in Windhoek kom dan eintlik saam vir daai eredienste en dan val ek weer in die 9de Januarie met daai erediens. So ek kondig dit ook maar net af. Ek gaan ook met verlof. So julle kan hoor kan ek eers mee praat nie, so moeg is ek. So. Dit is ons afkondiging vanoggend. Dit is vir my lekker om hier te wees. Vir my lekker om julle te sien. En ja, die Here is vir ons goed. Baie goed. Ja, en Johannes hierso. Ek kan nie veel beskryf my en Johannes se pad hierdie jaar. Johannes een van ons, as ek nou mag, Johan. Johan het in die hospitaal gelê toe Hanlie gebore is. Johan het een oggend toe ek by die COVID saal aankom, wat ek nou maar net my rondes gaan doen het en gaan bid het vir die mense, toe het ek traan in my oog gehad toe ek sien dat Johan uit die bed uit opstaan en 5-3 loop. En Johan is vanoggend hier om sy kleinkind se doop te beleef. Die Here is vir ons goed. Baie goed. Kom ons sing daaroor. Ons sing, Jesus, U gaan voor, ons volg in U spoor. U ken alle lewenspaaie, alle hoogtes, dieptes, draaie. Kom en vat ons hand na die Vaderland. Kom ons staan en ons sing dit saam vanoggend.